Shoot, 2013 was raar voor mij nog absolute amazing geseënde jaar geweest. Op die oomblik is ek besig om aan 'n verskriklike opwindende nuwe drama reeks vir SABC 2 te skiet met die naam Geramtes in die Kas. Amazing cast is Gys de Villiers, Helene Lombard, Kim Engelbrecht, James Alexander en Annelle Alexander. Ja, so ek werk vir die eerste keer in baie lank geweest met my man, groot vet Pret. Ja, so dis exciting, kyk uit vir dit. Daarin is raar vir my een jaar vol van hoogtepunte gewees. Ek het soeke lekker werk en soeke lekker diverse werk gedoen, waarover ek verskriklik dankbaar en baie opgewonde is om die eindprodukte te sien. Ek dink, ja, een van die groot hoogtepunte verseker vir my was Vaanse Trein. Ek het een van die vroulike hoofrolle gespeel op hierdie amazing Afrikaanse film wat in januari 2014 vrygestel gaan word. Ook, joh, een cast vol legendes in die Afrikaanse filmwereld. Marius Weyers, Willie Esterhuizen, Dion Lotz, Nicola Hannekom, AJ van der Merwe, Sandra Kotze, Kobus Rousseau. Joh, so dit was nogal vir my groot hoogtepunt geweest. Ons het 5 weke in die Karoo geskiet en die Karoo net op sigself is absoluut magical geweest en die mense was magical en dan die crew en die cast, ach, alles het net by mekaar gekom op so wonderlike manier dat ek self brand om die fliek te sien. Ek is nogal ouwe daarvan hou myself te challenge om so'n bietjie buiten my comfort zone te gaan. So ek is een van die mense wat ek het 'n bucket list. En my bucket list forceer my om sekere dinge te doen wat ek nooit sou nie of goeders wat ek dalk verlangryk baie graag wou. So ek het al uit 'n vliegtuig gespring, gescuba, somtofyne geswem, gebungee, daai tipe ding. En dan ja, dan wil ek nog goeders doen soos wat dalk bietjie meer abstrak is. Dit klink ook so simpel, soos iets soos teken. Ek kan enigiets doen, en ek is mal oor baie goeders, maar ek is like angstbevange om soos my hand op papier neer te sit. So ek wil myself versien om bykie te teken, soos vir 'n kunstkursus te gaan. Dit wil ek graag doen. Ek wil nog die kamerits hardloop een dag. Dit is groot item op die bucket list. Sjoe, reis, die wêreld sien. Ja, soos een fietsry, wetrend doen. Oh, en een dag as ek groot is, sal ek graag my vlieglisensie wil hê.